Hallo daar en dankie dat jy ingeskakel het. 'N Goeie bemarkingsstrategie help jou om die regte gehoor met die regte boodskap te bereik. Dit lei jou doelwitte, navorsing en kanale om te verseker dat elke skuif besigheidsgroei ondersteun. Die identifisering van die teikengehoor behels die begrip van hul demografie, gedrag en behoeftes om te verseker dat bemarkingspogings effektief gerig word. Byvoorbeeld, 'n luukse hotel kan hoë inkomste reisigers teiken deur premiumdienste en eksklusiewe aanbiedinge aan te bied. Marknavorsing en analise behels 'n SWOT-analise, sterkte, swakpunte, geleenthede, bedreigings, uitvoer om die mededingende landskap en markneigings beter te verstaan. Nuwe restaurant kan byvoorbeeld plaaslike eetvoorkeure analiseer om sy spyskaartaanbiedinge effektief aan te pas. Duidelike doelwitte en doelstellings is noodsaaklik om rigting en maatstawwe vir sukses te verskaf. Deur SMART te stel, spesifiek, meetbaar, bereikbaar, relevant, tydsgebonde doelwitte, kan jy vordering effektief meet. Byvoorbeeld, 'n doelwit kan wees om aanlyn besprekings met 20% binne 6 maande te verhoog deur middel van getekende digitale veldtogte. Unieke waardevoorstel (IFP) is noodsaaklik om te definieer wat die handelsmerk van mededingers onderskei, wat help om boodskappe te skep wat resoneer met die gehoor. 'N Voorbeeld hiervan kan 'n boetiekspa wees wat gepersonaliseerde behandelings en organiese produkte as sy IFP beklemtoon. Geïntegreerde bemarkingskanale gebruik 'n mengsel van kanale soos digitaal, druk en geleenthede om 'n groter gehoor te bereik en konsekwente boodskappe oor platforms te handhaaf. 'N Reisagentskap kan kliënte lok deur sosiale media promosies, e-posnuusbriewe en reisuitstallings te kombineer. Dit is die einde. 'N Duidelike strategie verbind jou besigheidsdoelwitte met werklike kliëntebehoeftes wat resultate en sterker verhoudings dryf.